Jou gesig is hier soos ek alweer. Yesterday, iemand het vir my 'n Moby Widem. boodskap gestuur. Hy is 70 jaar oud, man. Maar hy doen sy job, hy spring nog van die kas af en wrestling en almal die dinge. Klim van die spring van die kas af en vra my, "Can you dig it, sucker?" Sê ek, "I can't see you." En baan, almal die goeie. Wat kan ons maak as ons 'n eggenoot, ek het hom gevat through sickness and in health, disability and through pension, arthritis, meningitis, bronchitis en tonsillitis, solank die pad maar nog maar right is. Hola, hops, uitstiek. Kyk jy my bro, die 31ste Desember, hy is oujaars aan. Kyk jy gaan 'n groot party gooi, jy gaan 'n massiewe besigheid gooi, my bro. Kyk jy gaan klaar spit by plas die hele lam. Julle so hoene en goed in die moet jy nou net die slaai uit so. My bro, van drank wil ek eens praat. Ja, ek het die hele ek is uitgesort. Nou as jy niks aan het oujaars aan nie. En jy nêrens om te gaan en so nie. Kyk jy my bro. Doen nie fucking sy hulle by jou huis. Sy kom hier na my toe nie. Ek soek fokol mense by my nie asseblief, man. Goeiemiddag, Melanie, 'n Spanie van Polokwane. Hy het die nasie sonder die broek en die baadjie. Ek kan nie hare paatsie. Hy luister jy daarom vir Aatjie. Hy sonder pitte goed vir die litte in die kinders se stukke. Hy salig op die tong, skandalig in jou mond. Hulle gly op in jou kieste soos moeders liefde. Hulle hop in jou tande, hulle jol in jou wange. Jy bær dit in jou kieste vir aan jou eerste. Meneer Homeliek dat my kinders kan eet is amper verniet. My naam is Trompie, die arme klonkie. Ek drink in my wangetjies dronkie, was nog nooit in die tronkie. Ek try my bes dit in sy bes. Kyk hoe lyk hulle gesiggies. Soos die Kaapse liggies, hulle solid soos potnollet, stokstyf soos radio 5, as jy omdraai lyk dit soos medium wave. As jy loskalbaas, as jy troos, dit is sy wil. Maak jou dorkers reg en dan kom jy na my toe en jy kan sien hoe loop na jy jy gaan begrawe word. Is net die bek vir nog. Ek sal maar so kort vir jou wys waar die dames bly. Ek Jou skiet. patroon is in die werk. Ek sê jou weer, ek gooi jou patroon binne jou gevrit so loop na jy. Om Pieter, om Pieter. Jy is te kon, jy vra nog jou nee. Ou man, laat hierdie fucking kont hier weg voor ek my beheer verloor. Ek sal. God, jy raak so op 'n kont. Nou, Hou dit hoog, hou dit laag, hou dit verder, hou dit nader. Dit blinkie, dit stinkie. Hoe de fuck kan ek dit nie drink? Stop. Nog het klaar nie. That is the stuff who kills my father. I'm gonna take sweet revenge. Ek het moeg met daai stukkie wat by is. And give me the love. Yes. No one makes me feel the way you Is do. ek vandag. You're the special girl to me, and I Dan always moet ek vir jou terug. love you eternally. Every time I turn you near, every time I eternally. You're the special girl. I never souvenir. Can I steal it from you? Yeah, the way you move it, I know I got it from you. So me a pretty. Goeiemôre julle op die lekker donderdag. Kan maar sê Vrydag. Maar ek het nou iets baie kwaai gesien hier in. Ek is nou in Parow. Ek wil gewoon net vir julle wys wat het ek gesien, man. Ek het nou die dag gepost van die land is so in sy moer en is nie eens meer 'n butterfly nie. Maar vanoggend toe ry ek hier in die Parow en ek het nou die fucking butterfly so gejaag nou. En ek soek hom nou. Nou wys as ek hom sien. En hier so vlieg die blerrie butterflies aan nou. Lyk my die land raak nou weer mooi. Kyk hoe mooi lyk hy. Daar is 'n butterfly. Close up. Lyk my die butterflies kom terug Suid-Afrika toe. Of Kaap toe. Weet jy waar fok hulle gewees het nie. Anyway, geniet julle Easter weekend. Miskien omdat dit Easter is, nou kom die butterflies uit. Dis nie die hassies wat uitkom nie, maar dis die butterflies wat uitkom. Geniet julle dag. Bye. Sien. Nou sê ek vir die motjie gaan staan kyk. Sê gou wie is sy naam? Nice. Wat is dan Hensatanat? Wat is Hensatanatais? Sien nee. Sien ze wat? Hensatanatais. So wat is dan sy naam? Ha? Hy is weg so. Waarmee? Met die Hensatanatais. Kyk. Oh, wat is Oh, wat is sy naam? Sy sê was Nee, sê man, wat Met die Hensatanatais. Hensatanatais. Hier is Hensatanatais. Ja. Hy Michael sit dit hier. Boetie, kom haal my so, man. Dat dag mos nou, kom haal my. Kry papiere onder. Kry papiere onder by traffic. Pila papiere. Ek haal julle my. Hoekom moet hulle vir kwaal? Waar my man, ek smaak drank. Boetie, kom nou, man. Ja. Man moet lang sukkel, man. Waar my man? Die meide wil my moer. Oor my balle, die meide wil my moer. Oor my balle, die smaak lê daar, dis lekker smaak daar. Die smaak lê daar, dis lekker smaak daar. Gesê Sepe. Oh? Iseki. Sebenzi maqedilela wetsuku. Fike kuse orange is hard. Fike aan die moffies gaan my sien haar was so hoe wil ek kan ja, en sy sing so mooi. Fike kuse Luister julle, wat so by die huis sit. Wat maak asof julle nie kan werk nie. Met die corona handjies moet ophou. Hulle moet ophou. Ons ander moet vroeg opgestaan om vir te gaan werk en vir ons doel betaal en dan tax. En wat doen julle? Julle kry dan min bietjie geld van SASSA. Die government is nie in 'n verhouding met jou om jou kinders te support nie. Nee, hy is nie. En jy wat so sit met 'n SASSA kaart en gedagtes nie. En daai man om jou kind te support. Nee, ek sal moet ophou, my suster. En as jy 'n probleem het met hierdie feite, dan kom hoor jy my. Jy kom hoor my. Ons moet nog koek bak. En ons moet nog lekker sien. Nou kom ons nog die eiers en al die bestanddele. Ek kan met 'n koek bak, hè. Bestanddele. By die huis kom, toe van die vrou uit dat die eiers gaat bak, dat die koek gaat bak, die eiers was vrot. Ja, maar ons bel nou maar so vry. Ons kry so met 'n nommer, vra om met die manager te praat. Die meisie sê, die manager is beskikbaar. Dis maar nou die opening Was besig. Maar hoe kan die eiers dan betaal? Ja. Hier kry ek nog weer die van sy sê, mevrou, ek is die manager se verloofde. Sê maar vir my, dan sal ek die boodskap vir die mense oordra. Sy sê, mevrou, sê jy vir die manager. Ek sê, sy eiers is vrot. En as hy nie wil glo nie, kan hy tot by my huis kom en my koek ry sy eiers afblaas. Ek het nie maar jongen.